In Oktober vier ons vroue van alle ouderdomme by die kykNET Vonkelvrou in Parys met 'n program vol aanbiedings deur kenners oor verskeie onderwerpe, 'n kosteater met bekende chefs, musiek deur bekende kunstenaars, 'n spa en buitelug aktiwiteite. Gaan daar nie 'n enkele vervelige oomblik wees nie. Boonop is daar kostelletjies, uitstallings van handgemaakte produkte, 'n teetuin en vonkelwyn van Suid-Afrika se vooraanstaande kelders. Bring die gesin, want daar is speelplek vir die kinders en vermaak vir die mans. Kom na die Stonehenge Conferende Centre in Parys op 25 en 26 Oktober. Kaartjies is beskikbaar by Computicket binne hierdie winkel.